Goeiemôre en hartlik welkom by Dinsdagoggend se oordeenking. Gisteroggend het ek so 'n bietjie met u gepraat uit Matteus 5 vers 37 waar Jesus besig is om die beginsels daar te stel van hoe volgelinge van Christus sou lyk. Onthou net, die mense wat hy toegespreek het daar was almal Jode. Jode wat net bekend was met die Ou Testament, met die Ou Testamentiese wette. En Jesus kom en hy kom leer vir hulle dat 'n mens se lewe baie meer werd is as net om die wet te onderhou of om net aan te gaan en weer te kom bely. Daarom sê hy in Matteus 5 vers 37: "Laat julle woord ja, ja wees en as julle sê nee, laat dit nee is, want meer as dit is uit die bose." Ek lees graag vir julle 'n stukkie voor wat Stefan Joubert geskryf het. Ek noem spesifiek sy naam dat u nou nie dink ek probeer sy inligting of kennis gebruik nie, maar dis algemeen geskryf sodat almal dit kon lees en ek hierdie dalk nie raak gesien het nie, wil ek dit baie graag vir u lees. As jy jou oortuigings konsekwent uitleef as kind van die Here, gaan jy kritiek op die lyf loop. Dit is nie aldag lekker nie, veral nie as die kritiek ongegronde en liefdeloos is nie. Daarom moet ons 'n paar belangrike dinge onthou wanneer ons onder kritiek deurloop. Weeg kritiek. Moenie dit tel nie. Dit gaan nooit oor hoeveel mense van jou verskil nie, maar wie van jou verskil. Wanneer 'n wyse persoon van jou verskil en jou teregwys, moet jy luister. Prediker 7 vers 5 lui, as jy luister na 'n wyse se kritiek, luister eerder daarna as om na 'n dwaas se vleitaal. Moenie wakker lê oor mense wat daarvan hou om jou te kleineer of af te breek nie. Sulke twisgieriges is nie met die waarheid besig nie. Ignoreer veroordelende kritiek. Moenie met mense probeer te kawel as hulle nie iets wil leer nie. Dis onmoontlik om jouself teen sulke mense te probeer verdedig. Hulle gaan jou net nog verder sleg sê. Onthou, dit pas ook nie by die Here se mense om te stry en te beklei nie, sê Paulus in 2 Timoteus 2 vers 23 en 24. Wanneer jy wel kritisie antwoord, moet jou woorde sag wees. 2 Timoteus 2 vers 25 sê, jy moet mense wat wil beklei met sagmoedigheid reghelp. En onthou, jy is nie geroep om argumente te wen nie, maar om getuie vir Christus te wees. Daarom moet ons bereid wees om onreg te verduur van onbillike kritisie. Die Here ken ons diepste motiewe. Ons familie en vriende ken ons integriteit. En daarom sal hulle ons beskerm. U weet, ek wil graag inhak deur te sê, weet baie mooi dat die woord integriteit beteken eintlik dat ek eerlik en deursigtig is en in geregtigheid wandel. Dis om te weet wat die regte ding is om te doen en dit te doen. Dit beteken ook onkreukbaarheid. Dit beteken dat ons karakters as kinders van die Here nie sal vou onder die druk van mense nie. Baie mense kies die maklikste uitgang om hulle self te red uit 'n slegte situasie. Maar jy weet, as mense klere te lank op 'n bondel lê, dan krekel dit. Daar kom voue in wat daar nie verstel is om eniges te wees nie. Maar as kind van God, as jy onkreukelbaar is, is daar geen voue of grys areas in jou karakter, jou dade of menslikheid nie. Ons karakter moenie krekel as die druk te groot word nie. En sou dit nie wonderlik wees as alle besigheidsmanne, regeringsamptenare so kon wees nie. Elke kind van God moet in hierdie tyd sê, ek moet 'n verskil maak. Want mense lees nie meer die Bybel nie. Hulle lees ons lewe. Ek gee vir u net 'n praktiese voorbeeld. Jy koop iets by 'n winkel en hulle gee vir jou te veel klein geld. Jy sien hoe dit gebeur. Gaan jy stil bly en wegloop en tog te dankbaar is oor die geluk wat jou getref het? Of gee jy die geld terug? Integriteit is wanneer jou goddelike karakter na vore kom, selfs daar waar niemand jou sien nie. Here, wanneer ons in Matteus 5 en 6 en 7 lees, hoe u disippels leer, hoe is die nuwe lewe van 'n volgeling in Jesus Christus? Dan wil ons onsself voor u kom ondersoek. En ons wil bid, Here, gee ons genade om vandag waar ons beweeg, in ons optrede,
so te lewe dat mense die Christus evangelie wat mense se lewens verander en nuut maak op die manier waaroor ons praat, optree, dinge wat ons doen. My gebed is dat U hand oor ons elkeen sal wees, wat ook al ons omstandighede vandag, ons met moed en met durf die evangelie sal uitleef en die Here sal dien. In Jesus' naam. Amen.